Goeiedag en baie welkom by hierdie oordeenking. Ek is omdat ons is wanneer ons aanbid. As jy nou vir 'n oomblik jou hand op jou borskas sou plaas en stadig sou asemhaal, sou jy dalk iets van jou eie hartklop kon voel. Ja, of selfs hoor. Dis die gevoel, die klank van die lewe. Die ritme wat God self in jou geplant het. Ek glo met my hele hart, dis ook daar, in daardie stil ritme van jou hart, waar die lied van aanbidding begin. In Kolossense skryf Paulus: Laat die woord van Christus ryk in julle woon. Sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. Nie noodwendig in jou stem nie, of met jou stem nie, nie net op 'n verhoog of in 'n koor nie. Hy sê in jou hart. Aanbidding wat hier binnekant begin en dan oorloop in 'n lied. Nie altyd mooi gesing nie, maar eg, waar. Ek onthou een spesifieke dag toe hulle klas gegee het by skool van gebed. Die studente was daar vir die klas en daardie spesifieke dag het ons saam besluit. Klas gee oor aanbidding is een ding om te aanbid en 'n ander ding wanneer ons wel by mekaar hier by die klavier kom staan en saam aanbid. Ons het dit toe gedoen en eers saam stil geword. Een van die studente het 'n eenvoudige reeltjie begin sing, amper huiwerig. U is genoeg, o God. U is genoeg. En sonder dat ons dit beplan het, het dit daardie dag ons lied geword. Ons het dit gesing en gesing, soos hier echo hier vanuit ons harte. Ons het op 'n stadium was daar 'n gelag en daar was huil en daar was saam stil raak. Dit was 'n wonderlike goddelike oomblik en tyd saam. Maar dit was nie noodwendig 'n mooi lied nie. Dit was 'n ware lied. Die teenwoordigheid van God vir ons op 'n manier tasbaar. Nie omdat ons dit gemaak gebeur het nie, maar omdat God self daar was. En in sy teenwoordigheid kan jy nie anders nie. Jy moet, jy wil antwoord. Jou siel moet en hy wil sing. Ek wonder wat sing jou hart vandag? Dalk is dit nie 'n loflied nie. Dalk is dit net 'n verlange. Dalk is dit 'n fluistering. Ek weet U is hier, maar help my glo. En dis oukei. God vra nie dat ons hart of volmaak sing nie. Hy vra dat ons eerlik sing. Wanneer ons aanbid, is dit ons antwoord op wie God is. God die Vader, Seun en Heilige Gees. Nie wat ons voel nie, nie wat ons het nie, net wie hy is. Sit weer jou hand op jou hart. Haal diep en stadig asem. En sê saggies saam met my: U is goed, Here. U is hier. U is genoeg. Of dalk wil jy sê, ek verlang na U, Here. Wat ook al jou waarheid, jou egtheid, jou lied, daardie lied sing hom. Dis aanbidding. Want dit wys jy sien hom en jy hoor hom en jy reageer hier van binne af. Jy antwoord op hom wat by jou is. Dalk voel jy soms dat jy nie inpas in gemeenteaanbidding nie. Dat ander mense se stemme baie mooier is, hulle woorde sterker. Herinner jou 'n bietjie aan daardie oomblikke. Dink bietjie daaraan. Jy weet, die gemeente is juis die plek waar al ons persoonlike liede bymekaar kom. Dis helder stemme, dis gebroke stemme, dis fluisteringe. Saam is ons die liggaam van Christus. En Christus self, hy is in en deur ons daar, by ons. Hoor skryf die Hebreërs skrywer, hoor wat sê hy vir ons. In die midde van die gemeente sal ek U prys. Jesus self aanbid saam met ons sy Vader. Hy is nie bo ons of ver weg van ons of een kant nie. Hy is daar in die gemeente, saam met ons. Dis heilig. Nou kies hierdie week. Kies jou eenvoudige lied. Dalk net een reeltjie daarvan. Neer dit wanneer jy opstaan. Wanneer jy ry, wanneer jy werk. Kweek hom hier binne in jou hart. Laat hy daar bietjie maal, laat dit daar kom woon in jou. Laat dit jou herinner aan God, God wat teenwoordig is. En dan Sondag, wanneer jy saam met ander gelowiges aanbid, bring daardie lied van jou saam. Dalk is dit juis die lied wat iemand anders ook help om weer te sien. God is hier. Jy sal dit ervaar, jy sal dit hoor. Kom ons aanbid hom saam met 'n lied. Ewige God, U is heilig, verhewe en alomteenwoordig, alwetend, regverdig, almagtig, barmhartig, vol liefde, genadig. Ewige God, U is heilig, verhewe en alomteenwoordig, alwetend, regverdig, almagtig, barmhartig, vol liefde, genadig. In die naam van Jesus Christus. Amen.